Ons moet verduidelik hoe die aanpassingsproses plaasvind indien daar 'n toename in die koste van produksie is. Nou, kom ons kyk na die grafiek. Ons het reeds die aanvanklike ewigsposisie. Nou het ons toename in die koste van produksie. En dit sal die aanbodkromme beïnvloed. Produsente sal nie bereid wees om aan te bied maar teen 'n hoër prys. So die aanbodkromme gaan opwaarts verskuif. Nou moet ons verduidelik, hoe vind hierdie aanpassingsproses na die nuwe ewigsposisie? Hoe vind dit plaas? Hoe gaan ons dit doen? Kom ons begin by die aanvanklike prys van R4. En ons kan sien teen die aanvanklike prys van R4 is hoeveelheid gevra 3000. Maar hoeveelheid aangebied? Wel, teen die prys van R4 is hoeveelheid aangebied nou 1200. As ons moet sien aanbod het verminder. So, hoeveelheid aangebied is 1200, maar hoeveelheid gevra is 3000. Met ander woorde, ons sit met oormaat vraag teen 'n prys van R4. Daar is meer verbruikers wat die produk wil hê as wat beskikbaar is. En nou? Ja, mededinging tussen die verbruikers sal die prys opstoot. En soos wat die prys opgaan, gaan hoeveelheid gevra verminder. Hierteenoor, soos die prys opgaan, gaan die hoeveelheid aangebied toeneem, totdat hoeveelheid gevra gelyk is aan hoeveelheid aangebied teen hoeveelheid 2400 teen 'n prys van R5. Julle met my hier. Teen die aanvanklike prys van R4 het ons oormaat vraag, mededinging tussen die kopers dwing die prys op en soos wat die prys opgaan verminder hoeveelheid gevra maar hoeveelheid aangebied vermeerder, totdat hoeveelheid gevraag gelyk is aan hoeveelheid aangebied en ons ewewig bereik.